Daar is twee types mense in lockdown. Die wat kook en bak en die wat oefen. Therese Bam is deel van die oefenbrigade, maar sy kook en bak ook graag en doen enige iets kunstsinnigs wat haar hand kan vind. Therese, jy lyk fantasties. Crazy is omdat ek so baie klere aan het. Is nie dis al jou oefening, want jy werk hard, jong. Jou workouts is soos oral online. Mens moet nou ook nie verkeerd verstaan nie, want een video maak nou nie noodwendig van jou 'n foendie of iemand wat daagliks so oefen nie. Jy dit skep die indruk, maar ek moet sê ek kan nie stil sit niks of van my trolley afraak. So ja, ek probeer elke dag iets doen. Maar jy sê jy was tog nooit sportief nie. So van waar kom dit nou vandaan? Ek dink dit is maar mens raak bewus as jy in die bedryf is dat jy natuurlik 'n sekere liggaamsvorm moet behou as mense jou so leer ken. Ja. So ek probeer maar fiks bly, maar ook net omdat ek ouer raak. Ek het sopas 43 geword en ek wil sterk wees, ek wil gesond wees. En veral nou, hulle praat heeltyd van jou immuunstelsel en jou goeders, jy moet aan die gang bly. En vir frustrasievlakke, kyk as ek die dag nie geoefen het nie, dan is ek mag ek sê beneek. Jy mag maar. En depressief en ek wil nie uit die bed uit opstaan nie. So mense voel nie lus nie, ek wil in die bed bly. Maar dan staan ek op en ek doen iets en ek voel 100 keer beter oor daai endorfine wat afgeskei word natuurlik. En is lekker as my sterker voel, want hoe jy ouer word, trys jy sig se bloed jonkie, jy sal nie toe. Dis 'n rug en dis 'n skouer en dis 'n uitasem geraak kry van dit en ek hoef nog nie eens kinders rond te dra nie, so ek kan dink. So ek probeer net sterk bly vir so lank as moontlik. Het die oefening begin voor die inperking? Of bietjie meer toegeneem sedert die inperking? Nee, ek dink dit het voor die inperking begin. Ek het begin draf, dit is my baie lekker om te draf. En yoga is my fantasties, is goed vir my gemoedstoestand. En soos jy laas gesien het, het ek begin perdtrein goed en dis ook vir my lekker. So, ek dink dit raak maar net deel van jou daaglikse bestaan. Nou draf jy, maar jy draf dan nou net in jou tuin. Ons het 'n groot tuin, 'n groot erf. Ons bly op 'n estate in die Steenieberg en daar is baie plek. So in die oprit ook is daar lekker baie plekke. Ek het nou die dag deelgeneem aan 'n DBV SPCA virtual marathon wat ek gehol het in die driveway en dit was baie pret geweest. En om my huis skoon te hou, dis dubbel verdieping. Tracy, daai hele huis se vloere te stofsuig en te moet mop. Teen die einde daarvan het ek al klaar soos 10000 tree gedoen. So dit hou my fiks. Jy het ek nou genoem van yoga. Het jy apps wat jy gebruik daarvoor? Een wat vir my baie lekker is die Nike Training Club, NTC. En hulle het ook die Nike Running Club. Ek gebruik die hardloop een, is lekker. Hy meet hoe ver jy hardloop en daar's 'n coach wat vir jou sê as jy moeg raak wat jy moet doen en jou motiveer en dis baie baie lekker en hy meet hoe en waar en al daai goed. En daarop is daar lekker yoga oefeninge ook in klasse wat jy kan doen vir 10 minute of iets as jy dit nog nooit in jou lewe gedoen het nie. En hulle wys vir jou met 'n videoetjie, dis lekker. Nou jy sê jou Instagram dat dit nou lyk asof 'n mens nou 'n workout foendie is, maar jy het nou al baie video's tog gepost. Daar's so hier en daar iets kyk en dis vir my pret ook want my ander hondjie Lizzie is in op die aksie. As haar yoga mat en haar bal uitkom dan raak al my diere eintlik hysteries, al twee jokkies en die kat is by. Maar Lizzie, as ek dink ek doen 'n push-up of 'n ding, is sy daar en ek word gelek in die gesig en dis hier onder daar in die bal deur en daar oor 'n goeie. So dis eintlik baie pret en my diere geniet dit saam met my. Gaan ons met die moeilikste een begin. OK. Kyk, hierdie ene werk alles. Vrees dit maar. Hy werk jou boude, jou bene, okay. Jou pens, jou als en jou arms. So, jy lê plat. Die doelwit is om die bal so van jou arms af aan te gee na jou bene. En dan raak jy weer aan die vloer, so. En dan doen jy as jy kan so 10 van hulle. Nee, genigtig. Kom Tracy. Kyk, wat aan met jou voete? Eenheid met jou bene. Greet, dan moet ek krag agter raak. Okay. Op. Vat hom aan. Jy genigtig. Plat. Greet, ek het gedoen. Nog een. Nog een. Kom aan Tracy, jy kan dit doen. Bons. Bons. Yes. Dit kan ek doen. Dit kan jy doen. Dis baie makliker, jy sien. Wel gedaan. Dankie. Ons is in shape vir somer. Ons is okay. Is ready. Sy het vir jare die rol van die feeks Astrid in Villa Rosa vertolk en van 1 Mei speel sy die rol van Glenda Elof in Suidooster. Wat kom doen sy daar? Glenda is 'n sensitiewe siel. Sy is baie goed met mense. Ek wil nie te veel van haar weggee nie, maar sy het so ekstra sintuig of twee. Sy is vir my fascinerende vrou en daar lê nog 'n paar intriges voor.
Dit klink vir my super baie lekker. Is dit vir jou lekker om nou weer deel van 'n CP te wees? Dit is ongelooflik lekker. Jy sien daai oomblik wanneer iemand sê aksie. Daar's darem maar niks soos dit wanneer jy in iemand anders se skoene kan inklim en iemand anders se emosies en goeders kan aantrek en kan speel nie. Jy seker dit gemis. Sy was nog altyd kreatief en het met haar hande gewerkskaf. En deesdae is die maak van harsjuwele 'n goeie tydverdryf. Kyk, ek was nog altyd met een of ander projek. Toe ek 'n kind was, het ons in 'n klein dorpie gebly, so daar was nie veel om te doen nie. En ek hou van kreatiewe goedjies. Ek het nooit gedink ek's kunstig nie, want ek kan nie teken nie. Dis mos maar die maatstaf wat mense dink. So daar was altyd wat mense noem 'n TV-trui, jy weet daai skinkbord op die bene met 'n projekkie op. As Dries by die huis was, het hy iewers gestaan en dan gaan sit sy in die aande voor die televisie en maak iets. En ek het nou net voor die inperking 'n kursus gedoen by Heidi Gous. Sy's 'n vreeslike oulike kunstenaar. En dit was vir my so lekker en ek het net vir my 'n bottel hars gaan koop om mee te speel by die huis en goed en toe so waar is vraggies. Tref die inperking. Nou my man is by sy tuiskantoor. Yeah. Hy is baie gedissiplineerd. Christian is daar elke oggend 8:30 klok hy in en hy sit daar tot 5:05 elke aand. En dan sit ek met die honde want dis net ons twee. So ek moet iets doen en ek het gelukkig 'n speelplekkie, 'n werkswinkel by die huis waar ek gewoonlik my kleiwerk doen. En toe het ek nou so 'n bietjie begin speel met die resin goedjies en die blommetjies en die goed wat ek in die tuin pluk en sien daar, daar het ek nou al 'n hele boks vol goed gemaak. So ek moet of uitdeel of verkoop, ek weet nie. Ek dink verkoop. Dis nie slegte hierdie. Maar kyk, dis dit in pottery. Ja. Jy werk baie met jou hande. Ek is baie lief daarvoor. Sy my maat altyd vir my gesê, "My kind, jou hande," dan sê ek vir haar, "Ma, dis gereedskap, dis nie ornamente nie." Ek is as my hande ooit iets oorkom, weet ek nie, want ek's verskriklik lief vir die kombuis en vir bak en brou en kos maak en ek kan nie my hande moet iets doen. En van dit hou my brein op besig, so dis lekker. Nie eers 'n afsonderingstydperk kon vir Therese stil hou nie. Soos altyd is sy vol lewe en energie. Kyk uit vir haar op Suidooster.